Goeiedag vrienden, vandag is vrijdag die 17 September 2021. Ek het langlaas een video opgezet op YouTube van verskoning. Ek het bietjie dol gegaan aan my kant. Plekke gehad om te besoek. Ek is natuurlijk bezig met een paar belangrike goed, soos sommige van julle weet. Ons leef in een tyd waar meeste mense in vrees vastgevang is. Soos julle weet, het ek die laaste jaar minder oor Siener van Rensburg gepraat op my YouTube video's as voorheen. Maar ek het een baie goeie rede daarvoor. Sien, die meeste mense soek profesies in plaas om oprechte verhouding met God te bou. Alles begin deur jou Bybel te lees. 33, 53 vertaling is die naaste aan die regte Bybel as ander Afrikaanse vertalings. Terwyl ons elkeen dan 'n persoonlike verhouding bou met Christus deur ons Bybels, hy is die lewende woord. Johannes 1 vers 1 tot 5. Maar hy is ook ons swaard. Efesiërs 6 vers 17. So leer ons dat daar twee soorte vrees in die Bybel voorkom. In die mensdom. Die een is heilsaam en bemoedigend en die ander een is nadelig en moet oorkom word. Psalm 111, ek gaan het voorlees uit die Bybel uit. Lofsang op die werke van die Here. Halleluja, Alef, ek wil die Here loof, van ganse harte, bed, in die kring van die oprechtes, en in die vergadering. Let op dat hy sê, in die vergadering, en nie in eensaamheid of eenkant nie, maar in die vergadering, in die kring van die oprechtes. Die werke van die Here is groot, dat let nagespeer word hulle deur allemaal wat daar een welba in het. He, sy dade is majesteit en heerlijkheid, wou, en sy gerechtigheid bestaan tot in ewigheid, syin. Hy het vir sy wonders een gedagtenis gestig het, die Here is genadig en barmhartig. Tet, aan die wat om vrees, het hy spys gegee. Aan die wat om vrees, het hy spys gegee. En die wat om respekteer, die wat een verhouding soek met hom, die wat lief is vir hom. Jy sien, die vrees wat ons vir God moet hê, is 'n ander type vrees as om bang te wees vir die wêreldse dinge. Jot, hy dink vir ewig aan sy verbond. Kaf, hy het die krag van sy werk aan sy volk bekend gemaak, Lamet, deur hulle die erfdeel van die heidene te gee. Mem, die werke van sy hande is trou en reg. Noen, al sy bevele is betroubaar. Samek, vasgestel is hulle vir altyd, vir ewig. Ayin, uitgevoer in trou en opregtheid. Hy het aan sy volk verlossing gestuur. Dit was P. Sade, hy het sy verbond vir ewig ingestel. Kof, sy naam is heilig en vreeslik. Resh, die vrees van die Here is die beginsel van die wysheid. Sin, almal wat dit beoefen, het 'n goeie verstand. Tel, sy lof bestaan tot in ewigheid. Dit was natuurlijk Psalm 111. En wat uitstaan hierso, in die kring van die oprechtes en in die vergadering. Baie keer dan vra ons, kom ons
Kom ons kom bij mekaar en ons bid 'n bietjie saam. Ons loof die Here, ons prys hom en dan die mense baie vinnig verskonings en sê ek gaan sommer hier by my huis bid. Dis verstaan dat party mense het nie vervoer nie of hulle het nie geld vir petrol nie of hulle is te bang om te reis. Maar dis belangrik. Dis belangrik dat ons in 'n vergadering in die kring van opregtes by mekaar kan kom en saam bid, saam die Here loof, hom prys, sy naam groot maak. Spreuke 1:7. Die vrees van die Here is die beginsel van die kennis. Sotte verag wysheid en tug. Genesis 22:12. En hy sê, moenie jou hand na die seun uitsteek nie. En doen hom niks nie. Want nou weet ek dat jy God vrees en jou seun, jou enigste van my, nie teruggehou het nie. Exodus 20:20. Jy sien by Genesis 22:12, is dit 'n bewys dat die vrees vir God is groter as die vrees van mens en die gewilligheid om alles op te gee, die gewilligheid om God altyd eerste te stel, om enigiets op te offer in respek vir God. Exodus 20:20 sê, toe antwoord Moses die volk, wees nie bevrees nie, want God het gekom om julle te beproef en dat sy vrees voor julle oë mag wees, sodat julle nie sondig nie. Hier sê ons, sien ons dat die vrees vir God moet wees, sodat die sonde nie by ons kan inkom nie. Hier sien ons nou waarlik die verskil. Wees nie bevrees nie, maar vrees. Hier die vrees wat ons vir God moet hê, is respek, met die wete dat hy kan verneder en oprig wie hy wil en wanneer hy wil. Ons moet weet, voor ons iets doen, of God sy goedkeuring daarin is, en of hy een straf sal bring. Sien, die wêreld het in die laaste jare, hier van die 1960s af, al meer en meer, minder en minder, na God se stem gesoek. Om al meer en meer uitgeskakel. Hier die type vrees wat ons vir God moet hê, is dieselfde vrees wat 'n kind vir sy vader of moeder moet hê. En spesifiek vir sy vader, want die vader het altyd die pak sla uitgedeel in die vroeë jare. As kinders moes ons leer om gehoorsaam te wees. Anders was ons gestraf. Daar dieselfde vrees wat ons gehad het om iets verkeerd te doen, is ook dieselfde vrees wat ons owerhede, wat ons vir ons owerhede moet hê. Wetende as jy steel of dronk bestuur, jy tronk toe kan gaan. Op hierdie manier moet ons weet dat God ons ook straf as ons ongehoorsaam is. Jy sien, wanneer daar wet en orde in 'n land is, dan is die mense bang om dronk te bestuur. Hulle is bang om te steel in die winkels, want hulle weet, daar gaan 'n straf wees. En so moet dit ook wees in jou lewe as 'n Christen, as iemand wat geregtigheid soek en gehoorsaam wil lewe. Moet jy weet dat wanneer jy iets verkeerd doen in die oë van God, wanneer jy ongehoorsaam is, dat daar 'n straf sal wees. En dit is die vrees wat ons vir God moet hê. Daai respek vir hom. In so 'n mate dat jy gehoorsaam wil bly en altyd geregtigheid soek.
Nou dan is daar die andere kant van vrees. Ons het nou gesels oor die goeie vrees. Daar is ook een slechte vrees. Een vrees wat allemaal ken. Een vrees wat allemaal al ondervind het. As kind het ek een vreselike vrees gehad vir water. Ek was te bang om in een swembad te klim, ek was te bang om saam my vriende in die dam te swem. Toe ek nog ou klein seun was. Ek praat nou van tot en met so 10 jaar oud. En dit was een vrees wat ek moes oorkom. Om saam met my vriende te kon geswem het, om saam my vriende in die see in te gaan. Jesaja 8. Is een ander teken van die strafgerig. Verder het die Heere aan my gesê, neem vir jou een groot tafel en skryf daarop met mense griffel, net nou is daar byt, gou is daar roof. En ek wil vir my vertrouwbare getuies neem, Uria die priester en Zacharia die seun van Jeberechia. En ek het na die profetes gekom en sy het swanger geword en een seun gebaar en die Heere het vir my gesê, noem hom, net nou is daar byt, gou is daar roof. Want voordat die seentjie kan roep, vader of moeder, sal hulle die rykdom van Damaskus en die byt van Samaria voor die koning van Assir bring. Verder het die Heere nog met my gespreek en gesê, omdat hierdie volk die waters van Siloa verag, wat sagies vloei. En daar vreugde is, saam met Resen, en die seun van Remalia, kyk daarom, sal die Heere oor hulle laat opkom, die sterk en magtige waters van die Eufraat, die koning van Assir en al sy heerlikheid, en al, en hy sal bo al sy bedding stuig en gaan oor al sy walle. En hy sal in Juda indring, instroom en oorloop, tot die nek toe sal hy kom, en die uitbreidinge van sy vlerke sal u land in sy breedte vul, o Immanuel. Maak geraas, o volke, en stort in mekaar en luister, alle ver plekke van die aarde, gordele, stort in mekaar, gordele, en stort in mekaar. Neem een besluit, en dit sal verijdel word. Maak een afspraak, en dit sal nie tot stand kom nie. Want God is met ons. Want so het die Heere met my gespreek, toe sy hand my oorweldig het, en hy my vermaan het, om nie te wandel op die weg van hierdie volk nie. Met die woorde, julle mag nie alles in samenswering noem, wat hierdie volk een samenswering noem nie. En julle mag nie bevrees wees, vir wat hulle vrees, of verskrik wees nie. Die Heere van die leerskare, hom moet julle heilig, en laat hy julle vrees en hy julle verskrikking wees. Met ander woorde, vrees niks anders, behalwe God die Vader nie. Dan sal hy vir julle een heiligdom wees, maar een klip waar een mens teen stamp en een rots waar een mens oorstruikel vir die twee huise van Israel, een vangnet en een struik vir die inwoners van Jerusalem. En baie onder hulle sal struikel en val en verbreek en verstruik en gevang word. Bind die getuienis toe, verseel die wet in die hart van my leerlinge, en ek sal wag op die Heere wat sy aangezig verberg vir die huis van Jakob en op hom hoop. Hier is ek en die kinders wat die Heere my gegee het, tot tekens en sinnebeelde is ons in Israel. Vanweë die Heere wat die leerskare wat op die berg Sion woon. En as hulle vir julle sê, raadpleeg die geeste van afgestorwenes
en die geeste wat waar sê, wat piep en mompel, moet de volk nie sy God raadpleeg nie. Moet vir die lewendes, die dooies gevra word, tot die wet en tot die getuienis. As hulle nie spreek volgens hierdie woord nie, is hulle een volk wat geen dag raad het nie. Dan sal hulle deur die land trek, beswaard en honger, en as hulle honger het, sal hulle in toren uitbreek, en hulle koning en hulle God vloek, dan sal hulle na bo kyk. Ook die aarde aanskou en kyk daar, sal benauwdheid en duisternis wees. In jammering en donkerheid is hulle gedrywe, want nie langer sal die donker wees, daar waar benauwdheid is nie. In die eerste tyd, het hy die land Zebulon en die land Naftali in verachting gebring, en in die laaste tyd bring hy tot eer die weg na die see, die oorkant van die Jordaan, die streek van die heidene. Moet nie doen wat die ander volke doen nie, maar wees in afsondering. Roep nie die dooies nie. Roep nie waarseers op nie. Weet wie jou God is en vrees hom alleen. Sefanja 3 vers 15, die Heere het jou oordele opgehef, jou vijand weggeveeg. Die koning van Israel, die Heere is by jou, jy sal geen kwaad meer vrees nie. Onthou hierdie vers, vriende, Sefanja 3 vers 15, want op die einde van hierdie video, gaan jy weer iets sien, want op die einde van hierdie video gaan ek iets van siener bespreek, en daar gaan jy ook sien, hoe hy gesien het, hoe God skoonvee, en dit is wat hierdie geveeg beteken. As ons glo, dat God met ons is, dan het ons nie nodig om iets anders te vrees nie. As jy regverdig probeer lewe, dan behoort dit goed te gaan met jou siel. Job 3 vers 25, as ek iets vreesliks vrees, kom dit oor my, en die ding waarvoor ek bang is, kom na my toe. Matteus 10 vers 25 tot 42, dit is vir die leerling genoeg, dat hy soos sy meester word, en die diensknecht soos sy heer, as hulle die heer van die huis Beelzebul genoem het, hoeveel te meer sy huisgenote. Vrees hulle dan nie, want daar is niks bedek wat nie ontdek sal word nie, en verborge wat nie bekend sal word nie. Wat ek vir julle in die donker sê, vertel dit in die lig, en wat julle in die oor hoor, verkondig dit op die dakke, en moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak nie. Maar vrees hom liever, wat die siel sowel as die lichaam kan verderwe in die hel. Ons dien almachtige God. Word twee mossies nie vir 'n stuiver verkoop nie. En die een van hulle sal op die aarde val sonder julle vader nie. En van julle is selfs die hare van die hoof almal getel. Van julle, nie allemaal nie, van julle is selfs die hare van die hoof allemaal getel. Wel as het ek was, word my hare seker elke dag getel, want dan val gedurig uit. Wees dan nie bevrees nie. Julle is meer werd as baie mossies. Elkeen dan wat my sal bely voor die mense, hom sal ek ook bely voor my vader wat in die hemel is. Maar elkeen wat my verloon voor die mense,
Hom sal ek ook verloon voor my Vader wat in die hemel is. Ja, ek weet van baie mense, as hulle by ander gaan keier, dan maak hulle of hulle glad nie Christene is nie. Want hulle wil ook toch ou doppie drink. Hulle wil ook toch een paar vloekwoorde sê. Hulle wil ook toch klomp leens vertel om die braai vier. Soos baie van hierdie ouens wat sê hulle is rekkies. Moet nie dink dat ek gekom het om vrede op die aarde te bring nie. Ek het nie gekom om vrede te bring nie, maar die swaard. Die swaard. Want ek het gekom om twee drag te verwek tussen een man en sy vader en tussen een dochter en haar moeder en een skoondochter en haar skoonmoeder en een mens huisgenote sal sy vijande wees. Ons sien dit al reeds vandag. Ek lees na die dag van een vrou. Haar man wou nie die inspuiting vat soos sy nie. Want hy glo anders. Dit is nou in 'n ander land en sy het om toe gaan weggee. En hy was toe gearresteer en goed. En ek dink dit is mos wat die woord sê. Sy het toch 'n belofte gemaak aan hom en aan sy familie en allemaal. En gesê, ek sal getrou wees aan hom. Maak nie saak wat die. Armoede, rykdom. Ek sal getrou wees aan hom, want dis my man. Maar toe gaan verklaar sy hom. Want hy het nie die vrees wat sy het nie. Wie vader of moeder bo my lief het, is my nie waardig nie. En wie seun of dogter bo my lief het, is my nie waardig nie. Hier is harde woorde. Harde woorde. Want wat gaan jy doen eendag? Kom ons kyk soos die mense in Afghanistan, waar die hele familie nou een Christen familie is. En hier kom die vijande en hulle maak hulle vas en hulle staan hier op hulle knie voor 'n klomp mense. En hier staan die ou met die pistool of die swaard in sy hand en hy sê, verloon jou God. Of ek vermoor jou kind. Wat gaan jy doen? Dis regtig iets om aan te dink in hierdie dag. Want wat gaan jy doen? As dit hier gebeur, voordat enige wegraping gebeur. Soos wat baie mense glo gaan gebeur. En wie sy kruis, vers 38, en wie sy kruis nie neem en agter my volg nie, is my nie waardig nie. Wat beteken dit? Dit beteken, jy gaan ly, jy gaan swaar kry. Om daai kruis te dra is moeilik. Dis swaar. Die gedagtes van opgee is die hele tyd daar. Maar jy wat tot op die vol einde kan uithou, jy sal oorwin. Dit sê die woord van God, dis 'n belofte. Hoe sien ons nie die dinge alreeds gebeur wat hierdie woorde vir ons sê gaan gebeur in die laaste dae nie? Hoe kan ons twyfel dat die beloftes dalk nie reg is nie? Ons kan dit nie twyfel nie, want hier sien ons die waarskuwings gebeur, so die beloftes moet staan. Alleenlik as ons God eerste sit en geen mens bo hom ag nie. Wie sy lewe vind, sal dit verloor, en wie sy lewe verloor om my ontwil, sal dit vind. En as ons klaar is met hierdie video, gaan lees weer hierdie stukke. Dit sal onder, elke Bybeltek sal onder in hierdie beskrywing geplaas word van die video.
gaan lees weer deur dit. Luister die video weer. En als jy wil, kan jy dit op, daar is so 'n app, wel nie regtig 'n app nie, die ding se naam is MP3 Juice, en jy kan YouTube materiaal gaan aflaai, maar net die klank, nie die video nie. Gaan laai dit af, as jy dit weer wil luister, luister dit. Hierdie woorde is daar om vir jou iets te leer vandag, en miskien vind jy eers die waarheid daarin, nadat jy 3 keer geluister het daarna. Ek weet, baie keer moet ek iets oor en oor luister, voor ek het regtig verstaan. Wie julle ontvang, ontvang my, en wie my ontvang, ontvang hom wat my gestuur het. Wie een profeet ontvang, omdat hy een profeet is, sal die loon van een profeet ontvang, en wie een regverdige ontvang het, omdat hy regverdige is, sal die loon van een regverdige ontvang. En elkeen wat een van hierdie kleinkies net 'n beker koue water laat drink, let op, die woord sê een van hierdie kleinkies. Dit beteken, mense, wanneer jy God, wanneer jy Christus opreg begin te volg, is nederigheid een van jou hoogtepunte. Jy ag jouself nooit hoër as iemand anders. En daarom sê hierdie woord, hier by vers 42, en elkeen wat een van hierdie kleinkies net 'n beker koue water laat drink, omdat hy 'n disipel is, voorwaar ek sê vir julle, hy sal sy loon sekerlik nie verloor nie. 1 Timoteus 5 vers 20, bestraf die wat sondig in die teenwoordigheid van almal, sodat ook die ander kan vrees. Hierdie vers is een vers wat baie kies om mis te lees. Mense wil nie hê almal moet weet wat hulle verkeerd lewe nie. Wat hulle gesondig het nie. Baie keer sê hulle dit is tussen hulle en God, en dit is tussen jou en God. Maar jy moet verstaan, dit is wanneer jy deur die bekeringsproses gaan, wat dit tussen jou en God is. En die een wat help dat jy deur die wedergeboorte proses gaan. Maar wanneer jy weer daarna dinge doen wat jy nie moet doen nie, dan moet jy bestraf word in die teenwoordigheid van almal. Sodat jy 'n vrees kan ontwikkel om dit nie weer te doen nie. Want dit is waaroor dit is. Moenie die verkeerde dinge doen nie. Dan sal dit nie in die openbaar kom nie. Want hier kom die wysheid in, die vrees moet wees dat jy bang moet wees om te sondig. Vandag is dit maklik vir baie om te sondig. Want hierdie simpel reël stel nie meer nie. En word self in die kerk uitgeskakel. Die gemaklikheid en die leuns het oral ingesluip. Hoe kan ons die bose beveg as ons in leuns lewe? Hoe trek jy die gordel van waarheid aan, wat deel is van die wapenrusting van God in Efesiërs 6. Hoe trek jy die gordel van die waarheid aan, as daar leuns by jou is? Want onthou, sonder die gordel, kan jy nie die swaard in sy leerhouer plaas nie, want die leerhouer is gebind aan hierdie gordel van die waarheid. En jou swaard is die woord van God. En die woord van God is gekoppel aan die waarheid. Daar is nie plek vir leuns nie. Dit is altyd so maklik om te val vir hierdie wêreldse dinge, vir die leuns, en om sekere goed te maak asof het reg is, terwyl het verkeerd is. Hebreërs 2. Daarom moet ons des te meer ag gee op wat ons gehoor het, dat ons nie miskien wegdrywe nie. Want as die woord
deur engele gespreek, onwankelbaar was, en elke oortreding en ongehoorzaamheid regverdige vergelding ontvang het. Hoe zal ons ontvlug, as ons so groot zaligheid veronachtzaam, wat nadat het eerst door die Heere verkondig is, aan ons bevestig is, door die wat dit gehoor het. Terwijl God ook nog saam getuig, door tekens en wonders en allerhande krachtige dade en bedelinge van die Heilige Geest volgens sy wil. Want aan die engele het hy die toekomstige wereld waarvan ons spreek, nie onderwerp nie. Maar iemand het ergens getuig en gesê, wat is die mens dat u aan hom dink, of die mensekind dat u hom besoek? U het hom een weinig minder as die engele gemaak, met heerlijkheid en eer het u hom gekroon, en hom oor die werke van u hande aangestel. Mense, ons is aangestel oor die werke van Godse hande. Ons is aangestel oor die natuur. Ons is aangestel oor die bome. Ons is aangestel deur die wilde diere, die see, die lug. En wat doen ons? Ons besoedel dit. Ons vernietig dit. Kyk hoe word renosters byvoorbeeld doodgemaak vir 'n horing. Hoe word daar plastiek in die see gegooi en die diere vrek by die duisende? Alle dinge het u onder sy voete gestel, want in die onderwerping van alle dinge aan hom, het hy niks uitgesonder wat aan hom nie onderworpe is nie. Maar nou sien ons nog nie dat alle dinge aan hom onderwerp is nie. Maar ons sien hom namelijk Jesus, wat vir 'n kort tydjie minder as die engele gemaak is. Vanweer die lyde van die dood met heerlijkheid en eer gekroon, sodat hy deur die genade van God vir elkeen die dood sou smaak. Want dit het hom betaam, ter wille van wie alle dinge en deur wie alle dinge is. As hy baie kinders na die heerlijkheid wou bring om die bewerker van hulle saligheid deur lyde te volmaak. Want hy wat heilig maak, sowel as hulle wat geheilig word, is almal uiteen. Almal uiteen. Om hierdie rede, skaam hy hom nie om hulle broeders te noem nie. Broeders. Jesus skaam hom nie om ons broeders te noem nie, sisters. Wanneer hy sê, ek sal u naam aan my broeders verkondig, in die midde van die gemeente sal ek u prys. En verder, ek sal my vertroue op hom stel. En verder, hier is ek en die kinders wat God my gegee het. Aangesien die kinders dan vlees en bloed deelagtig is, het hy dit ook op dieselfde manier deelagtig geword, sodat hy deur die dood hom tot niet kon maak wat mag oor die dood het. En dit is die duivel. En almal kon bevry wat hulle hele lewe lang uit vrees vir die dood aan slavernij onderworpe was. Want waarlik, hy bekommer hom nie oor die engele nie, maar oor die geslag van Abraham bekommer hy hom. Daarom moes hy in alle opsigte aan sy broeders gelyk word, sodat hy 'n barmhartige en getroue hoëpriester kon wees in die dinge wat in betrekking tot God staan, om die sondes van die volk te versoen. Om die sondes te versoen. Geen ander rede nie. Dis sodat jy die dood kan oorwin. Want deurdat hy self onder versoeking gelei het, kan hy die help wat versoek word. Amen. Jy as gelowige, broeder, mede familielid,
Soos vers 16 sê, geslag van Abraham. Jy is bevry oor die vrees van die dood, wat jou as slaaf onderwerp. Jy is nie meer een slaaf van die duivel nie. So vrees nie sy dinge nie, maar staan vas in geloof tot jou einde toe. Die gemeentes kom nie by mekaar nie uit vrees vir die owerhede van die wêreld. Uit vrees vir die dood. Uit vrees vir die duivel, terwyl die woord vir ons iets anders sê. Openbaring 2 vers 11, wie oor het, laat hom hoor, wat die gees aan die gemeente sê, die wat oorwin, sal deur die tweede dood geen skade ly nie. Hebreërs 13 vers 5 tot 9. Julle gedrag moet vry van geldgierigheid wees. Wees tevrede met wat julle het, want hy het gesê, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Daarom kan ons met alle vrymoedigheid sê, die Here is vir my 'n helper en ek sal nie vrees nie. Wat sal 'n mens aan my doen? Gedenk julle voorgangers wat die woord van God aan julle verkondig het. Aanskou die uiteinde van hulle lewenswandel en volg hulle geloof na. Jesus Christus is gister en vandag dieselfde en tot in ewigheid. Moenie rond geslinger word deur allerhande en vreemde leringe nie. Want dit is goed dat die hart versterk word deur genade. Nie deur voedsel nie, waarvan die wat daarin gewandel het geen voordeel gehad het nie. Wat sal die mens aan my doen? Ons voorgangers is Petrus, Markus, Paulus, Timoteus, Johannes, Lukas, Maria en vele meer. Vrees nie die dinge van die wêreld nie. Jy is tot meer werd as die mossies. Psalm 84 Hoe lieflik is u woning vir die musiekleier op die getiet van die kinders van Korah Psalm. Hoe lieflik is u woninge, o Here van die leerskare, my siel verlang, ja smag, na die voorhoewe van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Selfs vind die mossie 'n huis en die swaweltjie 'n nes vir haar, waar sy haar kleintjies neerlê, naamlik u altare, Here van die leerskare, my koning en my God. Welgeluksalig is hulle wat woon in u huis. Hulle prys u gedurig, Sela. Welgeluksalig is die mens wie se sterkte in u is, in wie se hart die gebaande wee is, as hulle deur die droë laagte trek. Maak hulle dit 'n fonteinland ook oordek, die vroeë reën dit met seëninge. Hulle gaan van krag tot krag, elkeen van hulle sal verskyn voor God in Sion. Here God van die leerskare, hoor my gebed, luister tog, o God van Jakob, Sela. O God, ons skuld, kyk en aanskou die aangesig van u gesalfde. Want 'n dag in die voorhoewe is beter as 1000. Ek wil liewer by die drempel staan in die huis van my God, as om te woon in die tente van goddeloosheid. Want die Here God is 'n son en skuld. Die Here sal genade en eer gee, hy sal die goeie nie onthou aan die wat in opregtheid wandel nie. Here van die leerskare,
Welgelukzalig is die mens wat op U vertrouw. Lukas 12 vers 7. Maar zelfs die haren van jullie hoofd is allemaal getel. Wees dan niet bevrees nie. Jullie is meer waard als baie mossies. 1 Petrus 3 vers 6. So Sarah gehoorzaam was aan Abraham en hom Heer genoem het, dis in Genesis 18 vers 12, wie zijn kinders jylle geword het. As jylle goed doen en geen enkele verskrikking vrees nie. Jylle word kinders van Abraham genoem zolang as jylle goed doen en geen enkele verskrikking vrees nie. Amen. Amen. Jullie zal geen enkele verskrikking vrees nie. Nou wat is fout met jullie? Wat is fout met jullie? Wat leven jullie so in vrees vandaag? In Johannes 4 vers 18. Daar is geen vrees in die liefde nie. Maar die volmaakte liefde. Drijf die vrees buiten, want die vrees sluit straf in. Die vrees sluit straf in. En hij wat vrees het nie volmaak geword in die liefde nie. Hier die vers neem my terug na Job 3 vers 25. Wanneer ons na helde kyk van die verlede, dan sien ons een aksie van vreesloosheid. Die stories van Wolraad Woltemade, Piet Uys, waar sy seun Dirk Uys geweier het om sy gewonde pa alleen te laat. Dit is volmaakte liefde. Een liefde, Wolraad Woltemade het een liefde gehad vir mense wat bezig was om te verdrink, wat hy nie eens geken het nie, wat hy wou gaan red het. En Dirkie Uys, het sy pa, Piet Uys, probeer beskerm zolang as hy kan en sy eie lewe verloor daardeur. En dit is pa en seun liefde. En dit is een story wat jy kan gaan oplees oor Piet en Dirk Uys. Want dit is wat die vers sê. Die liefde is volmaak en het geen vrees nie. Niks behoort ons weg te hou van die Here af nie. Die dag toe jy besluit het om Christus te volg, was dit toe jy besef het, jy het hom lief, omdat hy jou eerste lief gehad het. 1 Johannes 4 vers 19, as jy nog steeds in ware liefde staan, sal jy nie val vir die vrees wat die wereld magte vandag op die mens afspeel nie. Jy sal niks vrees nie, maar God alleen en sy leiding soek in oprechtheid. Soek om in alles, vra sy raad, volg sy woord. Ek sien vandag hoe God vreesende mense sy lewens geneem word. En ek dink aan Job, die duivel het na God gegaan en gesê, kyk hier die gelowiges wat u aanbid. As ons een paar slaan en wegneem, sal die meeste vergeet om God te vrees. Maar hulle sal die dood vrees. Hulle sal die siekte vrees. En hulle sal selfs die wereld begin vrees. Hulle sal te bang wees om teen hierdie vrees op te staan. Is dit wat ons vandag sien? Is die bose wapen van vrees op die kinders van God vandag? Is ons nou in die tyd waar baie gelowiges val omdat hulle vrees toelaat om hulle lewens te beheer? Vrees wat selfs die denkwyse van baie beïnvloed. 'N vrees wat selfs 'n wig plaas tussen man en vrou wat beloof het om aan mekaar lief te hê. Maak nie saak wat nie.
Een vrees wat mensen laat glo, die wat niet ook zo vrees soos hulle nie, een probleem is, en dat die probleem niet zal weggaan nie, als gevolg van die wat niet vrees nie. Als gevolg van die wat niet vrees nie, groei die vrees en die wat vrees, want hulle glo die owerhede, soos Efesiërs 6 sê, dat die probleem groei en dat dit van gedaante verander. Die demoon sy kloof groei en sy oog gloei al rooier. Jy moet kies, vrees jy God of vrees jy hier die wereldse dinge? Ek sluit af hierna met iets uit Sienerse Agriewe, maar voor dit, hier is een paar verse uit die boek van Judas, die laatste boek voor Openbaring. Vers 5, maar ek wil julle daaraan herinner, al weet julle dit nou eenmaal, dat die Heere, nadat hy die volk uit Egypte land gered het, daarna die wat ongelovig was, omgebring het. Vers 12 en 13, hulle is kantvlekke in julle, liefde maaltye, wat sonder vrees saam fees hou en hulle self voer, waterloose wolke deur winde rondgedrywe, bome in die nasomer wat sonder vrugte is. Tweemaal gestorwe ontwortel. Woeste golwe van die see wat hulle eie skandes laat opskyn. Dwaalsterre vir wie die donkerheid van die duisternis vir ewig bewaar word. Vers 22 en 23, en aan sommige wat twyfel moet julle barmhartigheid bewys, maar ander moet julle met vrees red, deur hulle uit die vuur te ruk, en ook die kleed moet julle haat wat deur sonde bevlek is. Die herverdeling van grond word nou, hierdie kom uit Sienerse argiewe uit, die herverdeling van grond word nou nie net een groot toespunt nie, maar ons betree een tydperk van sedelike verval. Daar is groot wrijving en verdeeldheid onder ons. Op 26 februari 1922 waarsku Siener die volksgenote om rein te lewe. Die wereld is skoon en gee een draai. Toe is hy vol skaapmis. Toe hoor ek duidelik iemand tot my sê, laat iwe lenden omgord zye even kaarsen branden. Omgord jou lendene met waarheid en laat jou goddelike lig van geloof skyn. Omgord jou met die waarheid, vriende. Moet nie val vir die leens nie. Jy sien, dit is hoekom dit vandag so belangrijk is vir ons as christene. As jy glo, moet jy tot bekering kom. Jy moet wedergebore word, jy moet gedoop word, jy moet plek maak vir die Heilige Gees om in jou te woon, sodat jy kan onderskeid neem van wat die leuen is en wat die waarheid is. Oom Niklaas het gesien hoe dat een groot besem hier die ashoop van die aarde af kom wegvee. Vroeger het ek gesê, onthou die vers. 11 maart 1922, een koringvloer naar die noorde waar die koring skoon is en in die vloer lee. Een klomp mense trek in Johannesburgse straten af, hang een skaap afgeslag aan die hak. Ver in die noorde van Europa is dit donker, toe die donker wegraak, lee daar een vark op sy sy, een groot besem veeg die aarde skoon. Die Bybel sê die koring en die kaf gaan geskei word. Hier in die visioen sien ons, die koring is skoon, het is gereinig. Die skaap aan die hak, wat geslag is, weet ons christene, is die teiken. Ons is die skape, maar dan sien ons, dis donker, boosheid in Europa, noord, en dan sien ons, die vark lê op sy sy. Siener het elke male Engeland gesien as die vark. Maar ek dink dit is ook
die teken van die wereldheersers van vandaag. Dan komt die besem. Wat daar die besem is, het oom Niklaas een dag aan oom Boy Moesman verklaar, toe hy by hom wou weet waarvoor ons vijande dan sou vlug, as die moeilikheid hier in die land losbars. Hy het gesê, dis vir die gees van verskrikking, wat God in hulle harte sal skep, en bygevoeg, die Here gaan hulle straf vir die duisende lewens geneem, en ook, omdat hulle letterlik van ons land een woestijn gemaakt het. Toe verwys oom Niklaas na Jesaja 14. Die Here het die stok van die goddelose verbreek, die staf van die heersers. Nou die staf is ons een methode om beheer uit te oefen, een staf wat die herders gebruik met de hak aan waarmee dit natuurlijk die skape wat wil vlug gevang het, om die nek gehak het en nader getrek het. En vandag sien ons hoe hulle vrees gebruik, wat die volke verwoes het in grimmigheid, met slaan sonder ophou wat in toren oor die nasies geheers het, met achtervolging sonder verskoning. Ja, in die doderyk sal jy neergewerp word, in die diepste plekke van die kuil. Die wat jou sien sal sê, is dit die man wat die aarde laat sidder het. Die wereld soos 'n woestyn gemaak het, en sy stede verwoes het. Jy het jou land verwoes, jou volk gedood, die nageslag van die kwaaddoeners word vir ewig nie genoem nie. So sal ek dan teen hulle opstaan, spreek die Here van die leerskare, en van Babel uitroei die naam en die oorblyfsel, kroos en nageslag. Ek sal dit wegvee met die besem van vergelding. In dieselfde verband het oom Niklaas ook aan oom Boy Moesman gesê, hy sien 'n dik muur, en agter die muur brand die vuur hewig. Die muur is die sensuur. Dit is donker, omdat al die kersen van inligting doodgeblaas word. Ons sien juis hoe mense verdwyn. Of as mal of as probleme uitgeskeld word. Die wat die bewusmaking van die waarheid voortbring, selfs dokters word stilgemaak. Hulle kersen word doodgeblaas. Ons sien duidelik vrees by die wat die leuns volg. Die waarheid word oral verdoesel in die koerante, radio, politiek en selfs die kerke en sosiale media. Niemand weet meer wat om te glo nie. Ek sien, selfs harde gelowiges begin te twyfel in wat waarheid is en wat leuns is. Maar dan sê hy, kom ons reik mekaar eerlik die hand uit op julle verlede, op die hede van ons volk rus daar geen skandvlek nie. Behou die gelofte. Julle kan my e-pos by messenger707boodskapper@gmail.com. As genoeg mense belangstel, hou ons gelofte wat nog aangekondig sal word in Pretoria, waar die plek sal wees. Daar sal kampplek beskikbaar wees, ons beplan van 6 December tot 16 December. Ons gaan lekker gesels om 'n vuur oor siener en oor ons geskiedenis, oor ons geloof. Ons sal die Here loof en prys en nog meer. Word deel daarvan. Kom ons eer die belofte hierdie jaar. Moenie vrees nie. Maar laat God, laat jou vrees in God is. En volg hom en doen wat reg is. En daarmee groet ek. Tot volgende.